Soos wat ons hier bijeen is, broers en susters, dink ons oor die Here se sorg in ons lewe en kom ons in biddende afhanklikheid saam om hom ook te vra om vir ons te sorg en te voorsien. Ons gaan nou die oë sluit en dan kan u na hierdie gebed luister met die titel Woestynreis saam met u. Aan die einde van hierdie gebed sal ek voortgaan met die voortem en seëngroet, waarna die ouderling die lofsang sal aankondig. Maar kom ons word stil terwyl u so bly sit. Ons loop die pad saam met u, o God. Op ons reis deur die lewe is u ons gids en reisgenoot. Soos vir Israel in die woestyn, lei u ons na die beloofde land. Maar die pad na die land van melk en honing is nie altyd gelyk nie. Die bergpaaie is steil, die dale is donker. Alleen is die pad te lang. Alleen kan ons dit nie doen nie. Maar u is ons gids en reisgenoot. Saam met u, o God, loop ons aan. Soos 'n moeder haar kind se honger stil, so voed u ons liggaam en siel met die daaglikse manna. Voorsien u in alles wat ons nodig het, word u die brood van die lewe vir ons. U bring water selfs op die onmoontlikste plekke. Uit die harde rots laat u water bruis. Dit voed ons siel en les ons dors. U is die lewensbron vir ons. U beskerm ons teen gevare. As die middagson neerbrand en ons liggaam en siel uitgeput raak, hou u u hand oor ons. Is u ons skadu en skuilplek. Selfs al moet ons in die nag reis, is u ons lig in die donker. U hou ons hand as ons nie meer kan nie. U tel ons op as ons val. U is ons gids en reisgenoot. Saam met u, o God, loop ons aan. Geliefdes, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Ja, genade en vrede vir u van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Gemeente, die lofsang, kom ons sing saam tot lof van die Here uit Gesang 475, Gesang 475 vers 1 en 2, ons sing dit staande. Na die wet sing ons uit Gesang 465 vers 1 en na die belydenis Gesang 522 vers 1 tot 3. Broers en susters, die woord van God sê, ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik en mekaar gehaat. God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons op in Matteus 22 vers 35 tot 40. En een van hulle, 'n wetsgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons het bewus geword van hoe kwaadwillig en haatlik ons lewens is. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing uit Gesang 465 vers 1. Broers en susters, nou dat ons deur ons sang ons kwaadwilligheid teenoor God en ons naaste bely het, verseker die Here ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons: Hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God bely. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye. God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit pragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die Skrifte, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Ons het nou ons geloof in God met ons harte en mond bely. Kom ons wy ons lewe aan hom deur te sing uit Gesang 522 vers 1 tot 3. Ons skriflesing, geliefdes, kom vanoggend uit twee gedeeltes, een uit die Ou Testament en een uit die Nuwe Testament. Lees eers uit Prediker hoofstuk 11, die eerste 6 verse lees ons daar saam, en dan lees ons uit Jakobus 4 vanaf vers 13 tot en met vers 17. Ek gaan aan ons lees uit die 2020 vertaling, eers Prediker 11 en dan Jakobus 4. Kom ons luister na die woord van die Here. In Prediker 11 is die opskrif 'n gedig oor risiko's. Stuur jou graan oor die water, want na baie dae kan jy dit terugkry. Gee 'n deel aan 7, selfs aan 8, want jy weet nie watter ramp op die aarde sal gebeur nie. As die wolke vol reën is, giet hulle dit uit op die aarde. En as 'n boom val na die suide of na die noorde, waar die boom moet val, daar sal dit val. Wie die wind dophou, sal nie saai nie, en wie na die wolke kyk, sal nie oes nie. Soos wat jy nie weet watter weg die gees volg in die gebeente binne die buik van 'n swanger vrou nie, net so ken jy nie die werk van God wat alles doen nie. Saai in die môre jou saad en laat teen die aand jou hand nie rus nie, want jy weet nie watter een gaan slaag nie, hierdie of daardie, en of beide goed sal wees nie. Tot sover uit Prediker 11, en dan blaai ons na Jakobus 4, die opskrif afhanklikheid van God, daar vanaf vers 13. Kom nou, julle wat sê vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle weet nie eers wat môre gaan gebeur nie. Hoe is julle lewe dan? Dit is maar 'n miswolkie wat net vir 'n kort rukkie verskyn en dan weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons nog leef, sal ons dit of dat doen. Maar nou spog julle oor julle hoogmoedige optrede. Sulke gespog is verkeerd. As iemand weet om die goeie te doen en dit nie doen nie, is dit vir hom sonde. Ons lees tot sover, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly tot in ewigheid. Liefdes, kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, ons buig in diep afhanklikheid voor U vanoggend. Ons is weer diep bewus, o Here, van ons eie nietigheid. Van hoe dat ons maar keer op keer in die geloof val. Van hoe dat ons fokus in die lewe dikwels nie op die regte plekke is nie. Ja, Here, ons is diep bewus daarvan dat ons maar so min verstaan van die heelal en sy werking. So min verstaan van u grootheid, almag en u werking. Ons is uitgelewer, o Here, in hierdie wêreld wat stikkend is, in chaos gedompel. Ons is uitgelewer aan magte buite ons vermoëns, buite ons begrip om. En daarom kan ons maar net afhanklik, biddend leef. elke dag. O Here, wanneer ons hier vanoggend bijeen is in U teenwoordigheid, is ons hier bijeen om te vra om U sorg en voorsiening. Om te vra dat U steeds, soos deur al die jare heen, vir ons U kinders sal behou, dat U lewe vir ons moontlik sal maak. Ja, dat ons sal besef dat ons sonder U tot niks in staat is nie. Dat ons sonder U nie kan lewe nie. En daarom, o Heer, wil ons U grootheid loof en eer. Wil ons in nederigheid kom bid tot U. Maar wil ons U ook dank. Ons wil U dank vir dit wat U vir ons doen, vir die wyses waarop U tog vir ons sorg en steeds op pad is met ons, U kinders, U kerk, maar ook met U skepping. Waar ons aan die begin van 'n nuwe seisoen staan, bid ons, o Heer, U seën oor ons werk. Ons bid U seën oor ons plant, oor ons boerderye, ons voedselvoorsiening. Ons bid U seën oor ons lewe, oor ons kerk, ook waar ons hierdie week weer bijeenkom in 'n kerkvergadering, bid ons om U wysheid en insig wat deur U Gees daar sal spreek, dat ons ook steeds met verantwoordelikheid sal lewe in U kerk en in U wêreld. Ons dank U dat ons hierdie dinge met vrymoedigheid van U kan vra, omdat ons weet dat die sondekloof wat tussen U en ons bestaan het, in Jesus Christus oorbrug is, en dat ons daarom nou volle toegang tot U het, om in verhouding met U te lewe en om U liefde en genade te beleef elke dag van ons lewe. Wil U dan hierdie gebed verhoor? Wil U tot ons spreek en deur U Gees hier teenwoordig wees? Ons bid al hierdie dinge in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Verlosser. Amen. Ons gaan aan die einde van die preek sing van Gesang 527 as preeklied. Dit is sittend aan die einde van die prediking, waar ons albei die verse van Gesang 527 gaan sing. Geliefdes in ons Here, roofvoëls soos arende of valke het die vermoë om lugkolomme raak te sien waar warm lug van die grond af opstyg. En hulle gebruik dan hierdie hittekolomme om daar binne te sirkel en so hoër en hoër in die lug op te sweef, sonder dat hulle die heeltyd hulle vlerke hoef te klap. Hierdie sweef in warm lugkolomme stel die voëls in staat om die regte hoogte te bereik, sodat hulle prooi kan raak sien, en andersins stel dit hulle ook in staat om energie te bespaar, vir wanneer hulle lang afstande moet vlieg, soos om te migreer, of wanneer hulle dan wel hulle vlerke moet klap. Beide sweef en vlerkklap is nodig vir hierdie voëls, om nie net ergens te kom nie, maar om uiteindelik te oorleef. Sou die voëls net vlerk klap, sal hulle te moeg word. Sou hulle net sweef, sou hulle nie die werk gedoen kry om te oorleef nie. En dit is dan juis in hierdie wisselwerking tussen sweef en vlerkklap waar die voëls se doeltreffendheid en merkwaardigheid geleë is. In die lewe en in geloof werk dit op 'n soortgelyke wyse. Daar is tye wanneer ons spreekwoordelik moet vlerkklap, die tyd en moeite en arbeid moet investeer. Maar daar is ook tye wanneer ons in vertroue moet sweef. Sou ons net vlerkklap, sal ons uitbrand, moeg en uitgeput raak. Sou ons net sweef, sal ons op daardie een plek bly sonder om te groei of veel te bereik. En dit is dan in hierdie wisselwerking tussen sweef en vlerkklap dat geloof gevind word. Wanneer ons vandag biddag vir die gesaaides het, word ons herinner aan hierdie kritieke balans tussen geloof en werk, glo en doen, sweef en vlerkklap. Waar ons 'n nuwe plantseisoen in die landbou tegemoet gaan, kan ons nie anders nie as om dit afhanklik in geloof en hoop en vertroue te doen. Waar ons elke dag werk toe gaan om ons dagtaak te verrig, doen ons dit ook in dankbare geloof en hoop en vertroue. Maar daar waar ons plant en werk, kan ons ook nie anders nie as om ons verantwoordelikheid in hierdie proses te besef. Want God voorsien, maar ons het ook die verantwoordelikheid om ons deel te doen. Bewus van die lewe se onvoorspelbare onsekerheid, plant en werk ons daarom biddend. Want wie die wind dophou, sal nie saai nie, en wie na die wolke kyk, sal nie oes nie. So skryf die Prediker in hoofstuk 11 vers 4. Die boek Prediker is deel van die wysheidsliteratuur in die Bybel. In hierdie boek worstel in die lig van die lewe se harde werklikhede met 'n gelowige soeke na wysheid en lewenssin. By tye kom die Prediker tot die gevolgtrekking dat die lewe leeg en sinloos is, 'n gejaag na wind, want alles kom tot niks. Hoeveel keer voel ons ook nie so nie? Wanneer ons in ons loopbaan vasgeloop voel, wanneer ons oorwerk en oormoeg is, wanneer die hartseer van die dood tot ons deur dring, of die sinlose onregverdigheid van die lewe op ons druk. Ja, dan wil ons saam met die Prediker uitroep, dit is nie die moeite werd nie. Maar tog sien ons ook hoe dat die Prediker keer op keer terugkeer na 'n sentrale belydenis. Die belydenis dat die sin van die lewe nie geleë is in al hierdie verganklike dinge nie, maar geleë is in 'n verhouding met die Here. Geloof in God vrywaar ons dalk nie van die swaarmoedige lyding van hierdie wêreld nie, maar dit is die dien van die Here wat vir 'n mens krag en moed en lewenssin gee. Die Prediker wil ons nie hierdeur paai met maklike antwoorde of goedkoop trooswoordjies nie. Hy wil eerder ons aandag vestig op die balans tussen sweef en vlerkklap, En daarom moet ons, wanneer ons in biddende afhanklikheid voor God kom buig, weer 'n keer na die prediker luister. Die gedeelte wat ons saam gelees het in Prediker 11 is 'n gedig wat ons uitdaag om die lewe se onsekerhede te aanvaar, maar om ten spyte daarvan met geloof en wysheid op te tree. Hierdie gedeelte herinner ons daaraan dat alhoewel die lewe onvoorspelbaar is, dit nie ons verantwoordelikheid tot diensbare dade ophef nie. En terselfdertyd wil hierdie gedeelte ons ook verseker van God se versorgende hand te midde van die lewe se onsekerhede. En so bevestig die prediker hier naby aan die einde van sy boek dat die lewe gevul is met risiko's. Daar is risiko's verbonde aan elke besluit wat 'n mens neem. Dit is die werklikheid van die lewe. En daarom begin hy daar in Prediker 11 met 'n aanmoediging dat ons die lewe se onsekerhede sal omhels. Deur twee dinge te doen. Deur jou brood op die water te werp, soos die 83 vertaling sê, of die 2020 stuur jou graan oor die water. En tweedens deur jou besittings op verskillende plekke te hou. Gee 'n deel aan 7, selfs aan 8. Dit gaan in hierdie eerste paar verse eintlik maar oor praktiese besigheidsraad. Neem berekende risiko's in die lewe. Hoewel dit nie noodwendig dadelik vrugte sal afwerp nie, sal dit op die lang termyn die moeite werd wees. Op hierdie manier kan 'n mens selfs met die onsekerhede van die lewe omgaan in wysheid en insig, ten spyte van rampe wat mag tref en die onvoorspelbaarheid van ons aardse bestaan. En dan beweeg hierdie gedig aan vanaf vers 3 na die natuur en die onvoorspelbaarheid van die natuur wat ook die onvoorspelbare patroon van die lewe weerspieël. Hoewel ons as mense soms dink dat ons die wind en die wolke ken, dat ons weet wanneer die regte tyd is om te saai en te oes, hoewel ons allerlei metodes en meetinstrumente het om die weer en die seisoen te voorspel, word 'n mens tog keer op keer verkeerd bewys. Net so min, sê die prediker, soos wat die mens verstaan hoe lewe geskep en gevorm word in die moederskoot, net so min verstaan die mens God se werking. Ja, eers wanneer ons die beperkinge van ons menslike begrip erken, eers dan kan ons by 'n punt kom waar ons ons afhanklikheid van God besef. Dan besef ons dat ons ons vertroue in God se wysheid moet plaas. En waar ons dan in dankbaarheid ons vertroue in die Here plaas, kan ons maar voortgaan om te saai en te plant, om te werk en voorsorgmaatreëls te tref, om voorsiening te maak. Want al weet ons dat die onsekerhede van die aardse lewe nie gaan verdwyn nie, weet ons wel dat die Here ons naby sal wees. En dit is wat afhanklikheid van God beteken. Dit is waar wysheid gevind word. In 'n nederige, dankbare en diensbare afhanklikheidshouding teenoor God. In die Nuwe Testament neem die boek Jakobus hierdie wysheidstema op. En dan praat hy in die deel wat ons gelees het spesifiek oor afhanklikheid van God. Jakobus skryf: "Kom nou julle wat sê vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle weet nie eers wat môre gaan gebeur nie. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons nog leef, sal ons dit of dat doen. Het is eie aan die mens om ons vermoëns te oorskat, om vanuit selfsugtige arrogansie ons lewe haarfyn te beplan. Maar afhanklikheid van God beteken die teenoorgestelde. Dit beteken oorgawe aan God se wil. Dit beteken die opsy skuif van eie planne en agendas. Dit beteken die besef van ons magtelose nietigheid in die aangesig van die Here se ewige mag. Geliefdes in ons Here, ons bid vandag om die Here se hand van seën oor ons lewe, oor ons werk, oor ons gesaaides, oor 'n nuwe seisoen en oor ons kerk wat hierdie week in vergadering gaan wees. Ons bid om die Here se wysheid en die Heilige Gees se leiding waar ons in ons werke, in ons loopbane, in ons boerderye, in die lewe risiko's moet neem. Ons bid om ywer, toewyding en dankbare diensbaarheid waar ons die hand aan klop slaan. Ons bid om God se teenwoordigheid waar ons vlerk klap en waar ons sweef. Want dit is in daardie ruimte tussen sweef en vlerkklap dat ons geloof vind, dat ons die Here in afhanklikheid ontmoet. Daar waar ons soms verwoed vlerkklap, asof alles van ons menslike vermoëns afhang, word ons ironies genoeg dikwels deur die onsekerhede en onvoorspelbaarheid van die lewe nederig gemaak, wil amper sê verneder, aarde toegebring. Maar ook daar waar ons soms net sweef, sonder doel, sonder daad, word ons dikwels ook deur ons gebrek aan handeling, deur die lewe se ongenaakbaarheid nederig gemaak, aarde toegebring. Maar wanneer ons in afhanklike vertroue op God streef na die balans tussen werk en sweef, tussen glo en doen, tussen sweef en vlerkklap, daar beleef ons goddelike genade, voorsiening en uitkoms. Want uiteindelik behoort die werk aan die Here en bly ons bede dat hy die werk sal seën. Amen. Oh, Kom ons dank nou saam. Vader, Seun en Heilige Gees, met ons lewe sê ons dikwels vir U nee. Dankie dat U ons nogtans genadig is. Dankie dat U vir ons bly ja sê, ten spyte van die baie kere wat ons nee sê. Dankie dat ons U ja so duidelik hoor in elke blomkoolwolk wat reën beloof, in elke kalf wat bok spring omdat die lug na water ruik, in elke druppel wat uitsak oor die dors aarde, in elke grasspriet wat getrou uitspruit as sy tyd daar is, in elke boerbok wat hom in groen weivelde verlustig, in elke kalfie se geboorte, in elke springbok wat pronk, in elke ribbok wat skugter in die randjie skuil. Ons dankie vir U ja ook in die mense wat vir ons omgee. U ja in die voedsel op ons tafel, in die geur, kleur en smaak daarvan. Ja, Here, ons beker loop oor. U is ons herder, niks sal ons ontbreek nie. Naby aan U en U aarde wil ons lewe, en tot U eer wil ons bestaan. Amen. Ons gaan nou ten slotte saam sing van Gesang 466, al vier die verse daar. Aanbiddelike Skepper Heer, aan U die dank, aan U die eer, aan U die lof met jubeling diep uit ons harte toegebring. Uit U is alles wat ons het, ons lewe, arbeid en gebed. Op U wat alles onderhou, bly ons ons hoop en toekoms bou. Gee Heer U seën oor al ons werk, ons krag vermoëns is beperk. Leer ons soos kennis verder strek, U hand in alles te ontdek. Volmaak is alles wat U doen, volkome is ons skuld versoen. Aanbiddelike Vader Heer, aan U die dank, aan U die eer. Kom ons loof ten slotte die Here se goedheid deur hierdie lied te sing. Ek bly staan vir die seën en dan sluit ons af deur die sing van die Amen. Oh, Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sal met u elkeen wees.